Vader, dankie dat ons net U kan vertrou in hierdie oomblik dat U die woord vasgeneem. Dankie Here dat U die God is wat U kerk bou. En ook elke gesin. Dankie vir manne en dames wat opstaan en sê wat my en my huis gaan betref, ons sal leef. En Here, ons wil kom in hierdie boot en opdra en vra Here dat U met ons sal praat en ons sal lei, dat U ons sal lei. In Jesus naam. Amen. Amen. Ek het 'n tyd terug begin met 'n boot en die boot was getiteld Kom ons bid. Wie van julle was in daai diens gewees? So ek begin praat het oor die boot van Nehemia. Nou, as jy nie in die diens was nie, moenie bekommer nie. Ek gaan so 'n bietjie recap. Ek het gevoel die Here praat met my. Ek was eintlik deel 1 gewees en toe ek weg Mosambiek toe en die Here toe met my in die week gepraat dat ek hierdie woord moet herhaal. En hierdie woord praat van bou. Ek het spesifiek dat Johan wat 'n kontrakteur is op hierdie oomblik, hy's 'n eienaar kontrakteur en dat hy vir my 'n paar van die bougereedskap bring dat ons 'n bietjie iets kan beleef van wat dit beteken om fisies te bou, maar wat dit ook beteken om geeste te bou. En die storie, die kinders, julle kan gerus luister na die storie. Ek gaan met 'n oom met die naam Nehemia. En hierdie oom, die Here het met hom gepraat om 'n muur te bou. So Joshua, your wall that you and your dad built, there was this guy in the Bible that the Lord actually spoke to him to build the wall. And he had to build the wall around God's city. Now what happened in that time is that God's city was destroyed because the enemy took control of the city and the nation. And the enemy actually took all the people of the nation to a foreign country where they were slaves to this emperor. And he leveled the city of Jerusalem. So the city was in shambles, the walls were destroyed, and nothing remained of the city. And here all these people were in a foreign country. Now years and years later, little bit by bit, some of the people started to return to their city. When they saw how it was in ruins. Now I'm going to start speaking about the walls again, my vision took that for. Okay. So hierdie stad was absoluut verlore. En Nehemia kry die boodskap op daai stad is hy skinker aan die koningshuis van hierdie koning van Persie. En hy dra hom wyn aan en bid om maak seker dat hy oukei is en hy is eintlik 'n vertroueling, 'n konfidant van hierdie koning. Maar die Here praat met hom, hy kry die nuus uit Israel, uit Jerusalem. En op daai stad met 'n klomp mense teruggegaan om die tempel te herbou. Onder die leiding van Ezra. En die tempel is herbou, maar die stad se mure was nog steeds in shambles. En die vyand kon maklik inkom en die stad vernietig. En hy het 'n passie in sy hart gekry toe hy hoor van hierdie stad. En hy spesifiek vir die Here gevra, Here, gee my guns. Gee my guns dat ek na die koning toe kan gaan en dat hy alhoewel hulle ons stad vernietig het, my sal stuur met die nodige toerusting en voorraad om daai mure te gaan herbou. En wat gebeur? Hy's die dag by die koning. En die koning vra vir hom die volgende vraag. Ek gaan nou nie die detail ingaan nie, ek het gedoen in die vorige diens. En hy vra vir hom die volgende vraag, hy sê: "Is daar iets wat jy my wil vra?" Van alle dae vra die koning daai dag vir hom: "Is daar iets wat jy my wil vra?" En vanoggend wil ek hierdie vraag vir jou vra. Asof dit die Here is wat vir jou vra. Die Here vra vir my en jou: "Is daar iets wat ek vir jou wil vra? Is daar iets wat jy van my wil vra?" En as jy voor God staan, dit gaan hier vandag oor gesin, dit gaan oor ouers, paas en maas, kinders, maar jy dalk nog nie jou eie gesin, jy's 'n enkellopende. Dit maak nie saak nie. As jy staan voor die Here en jy staan as die Here hier in ons midde vandag was dan mag en hy het voor tannie gestaan en hy het gesê: "Wat is dit wat ek vir jou vandag kom doen?" Wil ek hê jy moet vir die oomblik dink, wat is daai een ding
wat jy vir die Here in hierdie oomblik sal ontvang. Ek gaan vir oom. What is that one thing that you would want God to do for you? If He was here with you. En daai ding sal iets wees persoonlik, nie waar? Dalk nie? Vir jou is dit nie persoonlik. Vir wie is dit 'n persoonlike ding? 'N Ding rondom jouself. En dis nie verkeerd nie, vir baie van ons kan dit iets wees, ek het 'n begeerte, Here, dat U vir my deurkom met hierdie ding, nie waar? Of dat U vir my hier uitkoms gee. En weet wat ek wil hê, dit moet eerstens persoonlik wees. Nie dat dit verkeerd is as dit nie persoonlik is. Maar jy gaan nou hoor waar ek op pad, want jy's dalk juist by my tweede vraag. Ek wil juist hê dat pa, ma, as jy vandag voor die Here sê, manne, dames, jong mense, kinders, as jy vandag voor die Here staan en die Here vra vir jou hierdie vraag, is daar iets wat ek vir jou kan doen dat jy vir die Here kan vra? En sê, Here, ek bring my gesin, my huwelik, my familie eerstens voor. En wat ook al jy vra is iewers in daai konteks. Die waarheid. Is iewers in daai konteks van jou huwelik, jou kinders, jou gesin, dalk jou familie, iewers is daar 'n deurbraak of iets wat jy uit God se hand uit sal vra in hierdie. En weet wat die Here is hier om dit vir jou te gee. Want wat staan hier in die woord staan dat die Here se hand was oor Nehemia, want Nehemia het iets gevra wat in God se wil was. Sal dit in God se wil wees dat hy 'n verhouding herstel? Sal dit in God se wil wees dat hy 'n huwelik red? Sal dit in God se wil wees dat hy iemand genees wat siek is? Sal dit in God se wil wees dat hy vir jou voorsien dat jy in jou gesin se behoeftes kan voorsien? Sal dit in God se wil wees dat hy 'n broer wat so ver verwyder het van jou is om hoeveel jare kan terugbring. Gisterand ons langs daai bed staan, waar is Annelie? Toe praat die Here met ons en ek sien toe ek bid vir daai gesin. Dit gaan toe nie meer oor die ou tannie nie. Dit gaan toe Susan is die dog. En ek sê Susan, ek sien 'n beeld waar ons staan almal in vertrek hierdie hele familie en ek sien iemand staan buite kom. Ek moet sê want sy sê, een van my kinders, sal dit in die Here se wil wees, om daai kind wat nie die Here dien, in te bring in koninkryk. So as die Here vandag voor jou staan, en hy vra vir jou, is daar iets wat ek vir jou kan doen? Sal hy jou beantwoord? En hy sê, ek kan, jy kan enige sin wat sal vir jou gee. Wat sal jy kan doen? En ek wil hê, jy moet dit in die oomblik voor die Here. Bring daai iets voor die Here. En die Here sê, my hand is oor jou. My guns is oor jou. En ek hoor wat jy voel. En ek is hier om vir jou deur te kom. Presies in die area wat jy moet. Dis die God wat ons dien sê. Maar dan is daar 'n tweede fasette hier. Want hier is ons by mekaar as 'n gemeente, as 'n gemeenskap van gelowiges nie waar nie. En wat wil die Here hê? Dit was my so wonder dat ons hier buite kan staan en bid as leierskap 'n halfuur voor die diens dat Shani dit kon bevestig. Want die Here wil hê, sy het in haar woorde was, ek bid dat hier en nou die Here ons as gesinne sal help, manne en vroue, om op te staan te sê as ons nie maar ons wie ons serve the Lord voordat ons as 'n gemeente iets doen, moet ons as gesinne reg wees. Nie waar? So voor ons iets vir die Here kan doen, voordat ons iets vir mense kan doen en kan bedien daar buite, wil die Here eers jou herstel, want die Here wil jou versoen met homself, sodat jy, Lola, 'n bedienaar van versoening kan word. Dis God se hart. Hy herstel jou met hom, sodat jy kan uitgaan en jy nou vir iemand anders kan gee. En dis die tweede ding, as die Here hier in ons midde vandag gestaan het, en hy vra vir jou en my, wat is dit wat ek vind? Ja. Want jy en ek is deel van die. Ons is deel van die gemeenskap wat hier is.
Ons is deel van die stad. Ons is deel van die land. En wat is dit wat ons vir die Here sal vra as dit glad niks te doen het met myself? Nou kom ons kyk. Wat is dit wat jy vir die Here sal vra as dit absoluut glad nie gaan oor jou eie behoeftes nie? Was dit gesuiwer gaan oor die behoeftes van die gemeenskap van gelowiges, van die mense in die stad, van 'n land en sy mense wat uitroep na die Here. En die Here sê, wat is dit wat ek vir jou kan doen? Is dit in God se hart? Sal God in nasie kan draai? Sal God 'n ekonomie kan draai? Kan God 'n besigheid swaai? Kan God 'n regering, 'n munisipaliteit swaai? Kan God, en dit is die vraag wat die Here vir Nebo Nori gevra het 35 jaar terug. Kan 'n nasie dan die Here doen? Hy sê Here, maar nie doen. Ek weet, ek wil praat die Here met my. En dis 'n gewyde tyd van die begin van die jaar waar die Here vir my sê, lees Jesegiel 37:3. En elke keer wanneer ek met die Here praat oor gemeenskap en gelowiges en oor lewende woord laafdal en oor Nelspruit. En dit wat ek voel die Here vir my sê oor Nelspruit, dan sê die Here Jesegiel 37:3. En weet jy wat staan in Jesegiel 37:3? Daar staan mense kind, kan daar lewe uit hierdie doodsbeenderen kom? Dis 'n vraag vir die Here. Kan daar lewe uit hierdie doodsbeenderen kom? En Jesegiel antwoord, hy sê Here, net U weet. En die Here sê, goed, nou tree jy op as profeet en jy begin lewe profeteer en jy profeteer my gees oor hierdie dood en wat gebeur? My doodsbeen begin wikkel. My doodsbeen het mekaar gekom. Die opgestaan is 'n been. Nou wil ek vir jou sê, kom ons trek dit terug persoonlik en ons trek dit deur na die liggaam. Persoonlik sit jy dalk in jou lewe met doodsbeen. Jy sit met 'n situasie wat so ver weg is wat jy dink is onmoontlik vir verandering om te kom. Kan dit wees? Nou vra die Here vir jou, kan hierdie bene leef? Kan hierdie bene leef? En die Here sê jy moet as profeet optree en jy moet die mandaat van die tyd van God se skrif vat en sê in die naam van Jesus bid ek lewe oor die doodsbeen. Bid ek lewe oor die situasie en hierdie uitdaging en hierdie krisis en daai verhouding en hierdie voorsiening wat ek nodig het van die Here. In naam van Jesus spreek ek lewe. Want as jy op 'n plek kom waar jy die lewende autoriteit van Christus vir jou as persoon kan uitneem, kan jy op 'n plek kom waar God jou as deel van die liggaam kan oprig en weer maak. Kan oprig wat vir sy koninkryk werk. Dis wat God kan doen. En dis op die ouens van my waaroor Nehemia gaan. Die Here het gepraat van 'n muur wat gebou moet word. Die Here roep manne en vroue op wat sê, kom ons bou. En wat gebeur het is, Nehemia het opgestaan en hy die muur gaan ondersoek en hy het opgestaan en die ouens gesê, kyk om julle. Kyk hoe lê die muur van Jerusalem. Verwoes. Kyk om jou, kyk in jou huis, kyk na jou kinders, maar kyk na jou stad en kyk na jou mense en kyk met die idee om te sê, Here, wat is dit wat U my roep om te doen? Wat is dit wat U van my vra om te doen? Moet ek profeteer? Moet ek begin lewe spreek? Moet ek begin bid op my knieë gaan en sê, en die Here se aangesig aanroep en hom vertrou vir deurbraak? Want dis wat hierdie dag doen. En wat hy gesê het, hy het gesê, kom ons bou. En soos een man het hierdie mense opgestaan, hele 40 bouspan het begin bou. Aan mure van Jerusalem. 40 bouspan tegelijk. En soos wat ek lees, soos wat ek hierdie week voorberei, besef ek, hy praat van gesinne wat saam gebou het. Nou, wie van julle het al probeer om ma, pa, boetie en sussie aan 'n projek in die garage te werk?
dit 100% reg? Wie van julle dit al probeer en dan is dit maar so 'n bietjie krapperig op die ou end van die dag? OK? Maar wat het hier gebeur wanneer God 'n stuk eensgesindheid bring? Wanneer God werk in sy liggaam? Wanneer God eenheid bring? Want weet jy wat, ons moet bou aan 'n huis en daai huis is die troongesin. Ek en my vrou en Benjamin en Michaela het 'n huis wat ons moet bou. Dis die troongesin. En al krap het soms, al gaan dit soms moeilik, het ons 'n verantwoordelikheid vir die Here om daai huis op te rig in die weer van die Here. En die skrifie wat ek gekry het van die Kolie is, ken hom in al jou weer, die koekie skrif. En hy sal jou paaie gelyk maak. Hy sal jou gee, jy vergeet sy wat jy ek verrig is in jou weer. As ek God ken in al my weer, dan sê die Here vir my, hy sal my paaie gelyk maak. En as ek as pa in my huis opstaan en sê ek wil God ken in al my weer en ek sal my vrou hande vat en sê kom ons ken God in al ons weer en as ek my kinders aan die hand vat en sê kom ons maak foute Here want ons is mens. Maar ons het tyd en 'n plek om op te staan as kerk van Christus en te sê ek in my huis ons sal die Here dien. En dan kan ek na die kerk toe kom en sê kom dat ons as 'n liggaam van Christus die Here dien. Want ons reëse. Daar's 'n vyand daar buite wat ons wil intimideer. Daar's 'n vyand wat ons wil intimideer. Ek wil gou dit nou prakties maak. Ek wil 'n paar manne paas vra. Wie vrymoedigheid het om hier by my te kom staan? Ek soek so 3 of 4 paas. Wie vrymoedigheid het om ons te kom bo? Daar sy, oh God, daar sy, hier is nog 2 manne. Ok, nou het ons 3 paas. Maar ek is mos nou, kan die Corrie sê, ek is iemand wat mense op die spot plaas. So net om getrou te wees van my karakter, wil ek sê, Lawrence, kom jou toe so. Skud die man sy kop. Nou wil ek vir julle elkeen 'n ding in die hand gee. Waar is vir jou graaf? Wat soek jy? OK, troffel. OK. Hierso. Daar is sy. Daar is sy. Kom maar, hier is nog 'n ding. OK. Ooh, Jesus. OK, nou gaan ons bou. Kom maar vol, krepel of te not, ons gaan bou. En wat het hier gebeur? Die manne het opgestaan. En pa moes die leiding gee en sê, kom mama, kom sissel, kom boeta. Ons het saam besluit dat ons in die volk gaan hierdie mure herbou. En boetie sê, wat gaan nou gebeur? My tiki guy is meer belangrik. En papa sê, not a tiki, ons gaan hier voor ons huis begin bou. Sien julle hierdie 50 meter stretch? Die kinders kan sien. Ons gaan hierdie muur bou. Hoe hoog moet hy wees? Net so nee. So. Kan jy imagine? Kan jy vir 'n oomblik indink wat dit beteken? Mama het vir sussie net een op die rug vasgebind wat 'n babietjie was. En sy moes saam met troffel gry. En jy het by die pik ingeklim en daai fondasie moet nou gegrawe word. Daar was dit, hy moet geliewe word. Ons kan nie, ons doen dit net vir die Here en ons doen dit ordentlik. Ons doen 'n ding vir God se koninkryk, ons moet bou. Weet jy wat in die kom met aanslag? Die oomblik toe daar gehoor word daar gaan gebou word, toe kom die nasies van buite en daai konings van die Amorite en die Hittite en wat se ander ite daar ook al is, het gekom en gesê, "Kyk wat gebeur daar is, hulle was woedend." En hulle het begin almal maak daar buite, want hulle het gesê dit kan nie gebeur nie. Wat wil hierdie mense sê met die hoor van die goeders wat hierdie vyande gesê word? Sambalat, die Goroniet, en Tobia die Amoniet, van die slegte nuus oor. Hulle het dit as 'n groot ramp beskou dat iemand gekom het om iets goeds vir die Israeliete te doen. Is daar iemand wat iets goeds vir Suid-Afrika wil doen? Is daar iemand wat iets goeds
vir die Erasmus gesin wil doen? Is daar iemand wat iets goeds vir die strydings kan oprig? Vir die mense van Nelspruit kan doen? En ek lees net so wat in elke gebeur wat die vijande gesê, want toe Sambara die Goretiet, toe Beer die Ammonie, die ambtenaar, Gees en die Arabier, het hulle gevra, het hulle uitlachend en smalend gevra, want wat sal die vijand doen? Hy sal jou wel uitlag, man. Wie is jy nou? Jy het nou bietjie soft gegaan. Jy het nou bietjie soft gegaan, wat doen jy? Hoekom begin jy? Nou sê, jy kan nie meer saam met ons dit en saam met ons dat nie. Jy is nou een softie. Mense vraag, wat vir een ding is het waarmee jylle bezig het? Wil jylle in opstand kom ten die koning kanstig? Terwyl die koning omgestuur het en hy Godse guns gehad het. En die antwoord wat Nehemia gee is, die God van die hemel sal ons laat slaag in wat ons doen. As God vir my is, wie kan teen my wees? Ek sê vir jou Lawrence, ek sê vir jou Bobby, ek sê vir jou Bumpy, Han, Rian, as God vir jou is, as jy daaruit is om God se wil na te jag in jou lewe, wil ek vir jou as die manier wat die vyand iets te jou doen. Hy gaan jou wil uitlag, hy gaan jou wil uitkry, weet wat, hy gaan vir jou ambushes, kyk die woord ambushes, in jou pad sit. Maar God sê, jy moet sterk staan. Hoor wat sê van? Het is omballend oor die bouw van die muur, was hy boedend. Hy het met groot erg en smalend in die Judeërs uitgevang. Hoor wat sê, waarmee is die arme Judeërs nou bezig? Wil hulle vir hulle stadsmuur bou? Wil hulle offerandes bring dit in een dag klaar maak? Wil hulle die klippe laat herleef uit daar die hope stof en as? My antwoord is, ja. Laat herleef uit hy hoop stof en as. In die naam van Jesus, ja. Amen. Want ek sê vir jou, daar moet een erns opstaan by my en jou, om te sê, ek wil die klippe laat herleef uit hoop stof en as, wat ek vir ons doen is. Is ek praat nou met jou, maar is vir my nie. Want ek het ook verwoeste gestaan in my stad. Ek het ook verwoeste gestaan in my roeping. Ek het ook verwoeste gestaan in my stad. En ek is deel van dit. Ek moet my kind voor die werking by gesê, my pap, my maar ek kom spa opstaan en sê, laat ons bou. Laat ons bou. Toe ons vijanden dit hoor, ons steeds daar is die gedink, hulle sal niks weet ons sien, voor ons tussen hulle is, en hulle doodmaak. Weet jy wat die vijand wil jou verklimeer? Die vijand wil jou intimideer, die vijand wil vrees by jou aanwakker, hy wil twyfel by jou bring. Hy is agterdog. Die oomblik as jy iets goeds vir God wil doen, dan sal die vijand alles in sy vermoë doen, om daar teen jou op te staan. En wat het toe gebeur? Wouter, nou moet jy jou harde staan. Want ek gaan nie daar staan. En julle ouens is besig, want ek wys net so 'n bietjie hoe julle besig is, okay? Julle is besig met hierdie ding. En terwyl hulle besig is, kom die aanvaller. Kom die aanvaller. En terwyl hulle bou, is hierdie intimidasie en vrees. En Nehemia loop rond en hy besef, hier's intimidasie en vrees. Hy moet so staan dat ons hom sien, hierso. Hierso, hy moet hierso staan dat ons hom kan sien. Ja, hierso, sit vir my stoel. Ok, daar is hy, op die stoel, Barry, daar is hy, papie, jy gaan dit doen, my seun. Ok, en terwyl hierdie manne bou, en hy intimidasie kom, sê die Here vir Nehemia, ek wil dit vir julle lees, ons het echter keer op keer, as ons gewaarsku deur die Judeërs, wat na by ons vyande gewoon het, van oral afgekom het, ek het die volk gewapen. Jy kan begin, jy moet aangaan. Met swaarde, spiese en pyle en boor. Familiegewys ingedeel en hulle stelling laat inneem agter die muur, onderkant die plek in die muur waar daar nog nie genoeg hoogte was. So terwyl hierdie manne aan die bou is, toe word daar swaarde in die ander hand gesit.
En die Here sê vir Nehemia, nie net moet julle bou nie. Julle moet wagens maak. Want terwyl jy bou, gaan die vyand jou oorval. En jy moet die wapen rusting van God op. Sodat jy sterk kan staan in die aanvalle van die vyand terwyl jy die weet wat in aksie stop kan. Sy. Wel. OK. Dis wat moet gebeur. En dit staan hier. Die manne wat gebou het. Die het getrof. En die deur het gestaan. OK. Maar hoe kom ek? Hulle het die een hand was hulle besig om te bou. Die ander reg. As hulle iets moes aandra, dan is die swaard hier in die sy. Hier in die bel. Die gordel. Dan is die swaard. En gestel. En dan met die man dan. Die twee hand. Maar hy is reg. Hy is gewapen. So as die vyand wil kom, en die vyand wil aanval, kan die aanval nie staan doen. Maar God sê, as ek vyand is, wie kan tegen jou is? As jy opstaan, pa en ma in jou gesin, self kan die doen in jou gesin. Wat is of jy enkel of jy klein is, hoe groot of oud jy is nie? Jy het 'n mandaat om te bou, nie af te doen. En as dit is dat jy foute gemaak het, wees mans genoeg om dit te kan erken en te sê, kom ons moet weggaan. Want ons het nodig om te bou. Ons het nodig om op te staan en te sê, Here, die wapenrusting is die helm van verlossing. Dankie Here vir my verlossing. Dankie Here vir 'n borswapen van geregtigheid. Dankie dat ek in geregtigheid kan staan, want Jesus het sonde vir my geborg, sodat ek kan borg die geregtigheid van God in Christus. Ek moet dan ook die wapenrusting aantrek. Dankie Here vir skoene aan my voete wat die bereidwilligheid is vir die evangelie van vrede. Dankie Here vir 'n gordel van waarheid. You shall know the truth and the truth shall set you free. Dankie Here vir skild van geloof. Geloof is die vaste vertroue op die dinge wat ons nie sien. Die dinge wat ons bid. 'n Bewys van die dinge wat ons nie sien. Jy gaan nie onmiddellik die verskil sien. Maar jy gaan in geloof toetree en sê wat my en my huis aan het heen. Die dag, die swaard van die Gees. Wat gaan met jou huis?
Maar ek gaan oor jou huwelik. Maar ek gaan oor jou gesin. Ek weet. Toe ek besig was met die Here gister, sê ek, Here, ek bring dit. Is my moeder. As U vandag hier by my gestaan het, dan is dit wat ek U sal hê. In my huis. Daar is iets. En ek wil saam met jou kan vertrou vir dit wat in jou huis jou begeerte vir jou. Kom ons sluit die Vader. Ek wil bid dat die Gees tot ons bring. Dat die Gees elke persoon, elke gesin, elke familie sal aankom. Here, U weet dit is wat elkeen U voorgedra. En ek wil bid dat U kom, dat U deur die Gees elke persoon U sal bedien met U liefde, met U genade. U is in herstel besig. Geen verhouding is 'n verlore saak. Geen bitterheid is te ver weg. Geen depressie onoorkombaar, geen siekte te groot nie. Geen harde hart te hard vir God om te verander. Daarom bid ek jou Heer dat U elke persoon hier sal aanraak op U unieke manier. Jy die oortuiging in jou hart op hierdie oomblik het dat iets spesifieks is wat vir jou wil hê ons moet saam met jou oorkry. Wil ek jou uitnooi dat ons in die atmosfeer staan en gaan. Die erkenning aan daai spesifieke ding waarvoor jy as verskeie mense wat ek weet moet staan. Ek wil jy staan gerus. Neem vry hier. As jy spesifiek die Here vertrou vir iets, vir die Here. Net jou oor toe. Steek miskien jou hande net so half pas op die volheid, net as jy wil. En lig en sê, Here, vir die ander. Prys die Here, al wat lewe.
Christ the healer, the healer, sing our song. Alex, my lover, whom I know, the healer, sing our song. Kom ons staan al saam. Kom ons steek ons hande op al. Kom die Here dat U kom, U Gees, gesinne, herstel, oprig. Ook die Here vir U nabij. Ook die Here dat ons U kan eer, U kan dien, U kan lief hê. Dank U Jesus vir die kruis. Dank U dat die kruis, Here, die weg oopbaan vir ons om dit te kan maak. Vir die hoop wat ons het in die evangelie van Jesus Christus. Dank U vir die bloed wat ons skoon was. Dank U vir die liggaam wat gebreek is, sodat siekte en pyn kan herstel. Thank You Lord for Your love, for Your grace. In Jesus' name. Amen. Ek wil julle uitnooi. Die muziek gaan speel. En kom ons beweeg. Soos wat die Here jou lei. Naar die nagmaal tafel toe. En ons gaan nagmaal gebruik. Als nie 'n sequence nie. Jy stap deur. En dan vat jy jou gesin. Of die persoon wat langs jou is. En jy sê kom. Ons bedien mekaar. Bin die nagmaal. Daar sê kom ons stap deur.